Johannesburg haat my. So Dinsdag, verlede Dinsdag, het Henley and Partners hierdie verslag uitgebring, hierdie persverklaring wat almal in Suid-Afrikaanse media of in media in Johannesburg waarskynlik gemis het. En toe gaan doen ek 'n TikTok oor die feit dat daar meer miljardêrs, billionaires in Kaapstad is as in Johannesburg en niemand glo dit nie, want ja, tegnies daar is meer miljonêers in Johannesburg as in Kaapstad, maar as jy meer as 100 miljoen werd is, bly jy in Kaapstad en daar's drie biljoenêers in Stellenbosch, drie in buite Stellenbosch, of drie in Stellenbosch, drie in Kaapstad. Okay. Toe, o genade, nê. Toe frame ek hierdie storie as 'n bewys van die agteruitgang van Sandton. 55 000 kykke later en mense wat sê ek moet die land verlaat en ek is 'n rasis en ek weet nie wat alles nie en dat ek deur die DA betaal word. 55 000 en crazy comments. Later, toe vandag, 'n week later, vanoggend was dit op die voorblad van die Citizen. "Battle for SA's richest city", letterlik op die voorblad van die Citizen. En eens jy het toe uiteindelik hierdie mense is seker so bly. Hulle sê dit het 'n week gevat vir 'n nuusorganisasie om ons te vra vir kommentaar. 'n Week later het eNCA toe uiteindelik vir hierdie mense gevra, "Asseblief vertel vir ons wat gaan aan in julle studie, waar kry jy hierdie inligting?" En eNCA sê Kaapstad is ryker as Johannesburg. Niemand sê vir die oom om die land te verlaat of dat hy 'n rasis is nie. Maar ja, die gevolgtrekking is dat niks teen die mense wat ek ken wat hier werk nie, maar baie keer moet jy net lees. Net lees wat op die internet is. Ek dink joernaliste in hierdie land is baie keer 'n bietjie lui.